Goeiemôre, baie welkom hier by ons diens vir oggend. Ek hoop dat julle 'n heerlike Kersfees gehad het in hierdie anderste tyd waarin ons nou leef. En ek hoop dat die boodskap van Kersfees vir julle sal dra vir die jaar wat nou kom. Voordat ons verder gaan, wil ek graag vir Johannes sê baie geluk met jou verjaarsdag vandag. Ek hoop dat jy 'n heerlike rustige dag sal hê en dat jou lewensjaar geseend sal wees en hopelik minder uitdagings sal hê as wat hierdie jaar gehad het. En dit geld ook vir almal wat verjaar in hierdie tyd. Ek hoop regtig waar dat die Here vir julle sal seën in julle nuwe lewensjaar. Ons is nou op die laaste Sondag van die jaar 2020. En ek dink nie daar's veel wat ons regtig kan sê op hierdie stadium oor hierdie jaar wat verby is nie. Dit is vir my die eerste keer wat ek beleef dat ek 'n ou jaar uitgaan met onafgehandelde sake. Dit is my voel asof ons die ou jaar se bagasie nou in die nuwe jaar gaan indra. Asof dinge nie tot 'n sluiting kan kom sodat ons die nuwe jaar kan begin met nuwe inspirasie en nuwe energie nie. Want ons het nog dinge wat gedoen moet word. Ons het nog 'n dierbare in die hospitaal wat nog die stadige pad stap om gesond te word. En dit laat my effens moedeloos dat ons eintlik op hierdie stadium geen sluiting kan kry oor dinge wat verby is en die nuwe jaar kan ingaan nie. Maar Jesaja praat van goeie nuus vir ons spesifiek in hierdie moedelose tyd. En ek wil dit graag met julle deel. Maar voordat ons begin, kom ons bid net en ons kry net onsself ingestel op die Here se teenwoordigheid. Here, baie dankie dat ons nog steeds in hierdie moeilike omstandighede die voorreg het om in U naam te vergader. Dankie vir die tegnologie en al die middels tot ons beskikking om nog steeds met mekaar kontak te kan hou, om nog steeds boodskappe van liefde en omgee te kan uitdra vir mense wat dit so nodig het. Seën asseblief die boodskap wat U vir ons het vandag. Help ons om dit ons eie te maak en om vir ander mense ook daarmee te seën. Maak ons harte oop vir U liefde. Amen. Jesaja 61, ek lees dit uit die Nuwe 2020 vertaling. Begin by waar Jesaja vertel dat die Here hom gestuur het om 'n goeie boodskap te bring aan magteloses. Om die met gebroke harte se wonde te verbind. Om die wat weggevoer is, se vrylating aan te kondig. En bovenal, om die genadejaar van die Here af te kondig. En dit bevat al die beloftes van hoe almal wat rou getroos sal word. Hoe die pynhope weer herbou sal word en 'n hele nuwe begin vir die volk 'n werklikheid gaan word. En al hierdie dinge doen God op grond van sy trou aan die volk. En omdat hy die regverdige lief het. So dit bring ons by ons teksgedeelte vanaf vers 10, waar ons kan hoor hoe God se versorging eintlik gaan werk in hierdie tyd. Ek verheug my grootliks in die Here. My hele wese juig oor my God, want hy het vir my klere van verlossing aangetrek. 'N Mantel van geregtigheid het hy my omgehang, asof ek 'n bruidegom is. Soos 'n priester met 'n tulband, soos 'n bruid met haar versierings. Ja, soos die grond sy plante voortbring en 'n tuin sy saailinge laat uitspruit, so sal my Heer, die Here, geregtigheid en lof laat uitspruit voor al die nasies. Hoofstuk 62 sê, terwille van Sion sal ek nie swyg nie, terwille van Jerusalem nie rus nie, totdat haar geregtigheid deurbreek soos 'n helder lig, haar verlossing brand soos 'n fakkel. Nasies sal jou geregtigheid sien en al die konings jou roem. Aan jou sal 'n naam, nuwe naam gegee word. Die mond van die Here self sal dit bepaal. Jy sal 'n sierlike erekroon wees in die hand van die Here, 'n kosbare koninklike hoofband in die handpalm van jou God. Wat 'n vreugde om te kan hoor hoe God se versorging beskryf word vir die toekoms asof dit alreeds aan die gebeur is. Waar God die mantel van geregtigheid om jou hang. Die verwysing na die intieme vreugde van die bruidegom met sy tulband, die bruid met haar versierings.
die skepping wat sal deel word van die uitspreiding van geregtigheid, soos saailinge in 'n tuin. Wat 'n voorreg moes dit gewees het om in 'n tyd van magteloosheid en verdrukking hierdie ongelooflike boodskap te kon hoor. Maar soos ons hierdie teks lees, besef ons dat dinge ook nie dadelik gebeur het vir hierdie volk nie. Dit het nie gebeur in daardie jaar of enige iets wat verander het nie. Dit was 'n profesie wat vervul is in die toekoms. Hulle kon wel terugtrek na Jerusalem, maar meer as dit was dit 'n belofte van God wat 'n werklikheid geword het vir al die nasies in die toekoms. Want hierdie profetiese woorde word ook deur Jesus in Lukas 4 herhaal toe hy sy bediening afkondig. So dit beteken eintlik dat hierdie profesie ook deur Jesus se koms vervul is. Dit was bloot nie net 'n belofte aan 'n volk van wonderlike tye van 'n genadejaar wat gaan aanbreek nie. Dit is ook 'n belofte vir al die nasies op die aarde en ook vir jou en vir my vandag. So met Jesus se koms het hy basies daai belofte van God aarde toe gebring, hier waar hy tussen die mense geleef het en hulle geleer het van die koninkryk van God. Hier waar hy in sy eie skepping geleef het. En hier waar Jesus mense geroep het om in sy bediening te wees. En ek en jy vandag ook nog geroep word om die verwagtinge van hierdie genadejaar aan te kondig aan die mense, al sit ons in die moeilikste tye wat ons nog ooit beleef het. Hier waar ons nie eers weet hoe dinge gaan uitdraai in die nuwe jaar nie. Hier waar ons meer as ooit besef hoe ongelooflik toenemend magteloos en hooploos mense word. En dit is vir ons moeilik om te moet dink dat ons juist so swaar moet kry. En in 'n tyd wat ons voel asof hierdie toekoms eintlik nog heeltemal buite ons bereik is. Maar dis juist dan belangrik dat ons vandag binne in hierdie moeilike seisoen van angs en hoop hierdie boodskap moet bring. Want ons doen dit op grond van God se beloftes wat al keer op keer tot vervulling gekom het en ook vir ons 'n werklikheid vir die toekoms is. So hierdie gedeelte vertel ons eintlik van die hoop van 'n toekoms wat so werklik is dat ons dit nou al kan vier en vir die Here nou al kan dankie sê vir dit wat hy vir ons gaan doen. Hoop is immers om die melodie van die toekoms te hoor, waar geloof is om nou al op die maat daarvan te dans. En daardie vreugde is dit waarvan ons hier lees. Van God se ongelooflike versorging vir ons. Dit is as gevolg van hierdie belofte van die blye verwagting wat ons 'n jaar van genade kan instap, waar ons trane afgedroog gaan word en ons weer sal kan herbou aan dit wat verlore gegaan het in hierdie moeilike tydperk wat verby is. Hier waar ons koesterend God se genade kan ontvang en uitdra. Nou die vraag wat ons nou gewoonlik vra in hierdie tyd as ons so 'n boodskap kry is maar hoekom moet ons as gelowiges dan so swaar kry nog steeds? Hoekom kan hierdie goeie tye nie net aanbreek nie? Hoe gaan ons dit reg kry om hierdie hoop te behou op die toekoms? Wel, niemand het eintlik daardie antwoord nie, nê. Maar kom ons dink 'n bietjie daaroor. Miskien is dit omdat ons nooit werklik hoop sou verstaan het en dit verander kon gee as ons nie al die fasette van wanhoop ken nie. Dalk is dit omdat ons nooit kon vertel van die suiwere liefde van en die blydskap van God se alles oorheersende sorg, soos hier in Jesaja beskryf word, as ons nie al in ons lewe die rouste smart as metgesel gehad het nie. Miskien is dit ons omdat ons nie die boodskap van Jesus se koms met Kersfees kan verkondig as die lig van die wêreld as ons nog nooit in die donkerste tye gestap het nie. So hierdie boodskap is moontlik omdat ons weet wat die slegste kan wees. En dit gee vir ons hoop van dit wat die beste kan wees. Maar wat nou verder? Hoe kan ons hierdie jaar van genade laat realiseer vir mense as 'n toekomsverwagting terwyl ons hier in die middel van 'n pandemie sit waar ons amper nie eers in ons huis uit ons huise uit wil gaan nie en ons nie eers weet of 2021 'n beter of 'n slegter jaar gaan wees nie. Ja, dit wil ek graag illustreer aan die hand van 'n storie.
Dis die storie van die eende, van Eendwil. Eendwil is 'n dorpie waar eende bly. Hulle het dit die eende het dit gebou en hulle waggel elke dag van hulle huisies na hulle winkeltjies toe en hulle gaan hulle gang en hulle is baie gelukkig daar. En elke Sondag waggel hulle kerk toe want hulle hou baie van hulle eende kerk want die eende priester is 'n ongelooflike prediker. En hy gee altyd hierdie kragtige boodskappe. En hierdie eende priester vertel vir hulle van hoe God hulle geskape het met hierdie vlerke. Hulle kan vlieg net waarheen hulle wil. Hulle het die vermoë om die boodskap van God na al die lande toe uit te dra. Daar is so baie wat hulle kan doen. Hulle kan sweef soos arende bokant in die lug. En hierdie eende raak so begeesterd en hulle skree amen, want wie het al ooit vir hulle so 'n wonderlike boodskap gegee? En na kerk dan vertel hulle vir mekaar, ja, dit is daarom die beste prediker wat ons nog gesien het. Ons is nou so begeesterd. En dan wag hulle terug huis toe. En hulle gaan hulle gewone gang. Wat is dit wat ons doen met hierdie goeie nuus wat ons hoor? Wat maak ons met die boodskap van Kersfees, hierdie boodskap van hoop? Wat maak ons met hierdie wonderlike vooruitsig van hierdie genadejaar van God? Hier waar al ons trane afgedroog gaan word, waar ons kan herbou wat verlore gegaan het. Hierdie genadejaar wat op ons drempel staan, wat maak ons daaroor? Dans ons op die ritme daarvan? Of gaan ons maar net stilletjies ons gang en hou dit alles vir onsself? Want as ons vir hoofstuk 62 lees, dan kan ons sien dat ons taak as gelowiges, as die kerk, is juis om nie vir 'n oomblik te swyg hieroor nie. Ons taak is om op grond van God se beloftes juis hierdie toekoms te verkondig vir almal wat vasgevang is in hierdie seisoen van angs en hoop. Almal wat moedeloos en swak is, dit beteken ook ons moet sonder ophou bid dat die koninkryk van God aarde toe sal kom. Ons moet hierdie genadejaar afbid van God af. En dan as ons dit doen, kan ons hierdie nuwe toekoms tegemoet gaan met nuwe hoop omdat ons reeds die ritme daarvan ken. Ek wil graag as afsluiting 'n prentjie met julle deel van Monastery Candy. En dit vat vir my alles saam van hierdie profesie van God van en hoe dit tot vervulling gekom het. 'n Skaam Eva ontmoet vir Maria met tussen hulle die baba wat die hele lot van die mensdom verander het. Let op Maria wat met haar voet op die slang se kop staan. So hierdie prentjie sê vir my dat terwyl Eva die verbode vrug geëet het, was God se toekomsplan vir redding vir die mensdom alreeds in plek. Dit wys God se alles oorheersende liefde vir die sondaar en vir die begenadigde in die vervulling van die belofte dat die genadejaar van God 'n werklikheid is en vir ons almal 'n blye toekomsverwagting is. Mag julle dit ook so ervaar in hierdie laaste dae van 2020. En as ons nie gou weer gesels nie, mag julle 'n nuwe lewensjaar hê wat geseend is bo julle verwagtinge. Amen. Kom ons bid saam. Liewe Vader, ons erken dat ons baie keer hierdie blye boodskappe hoor en dan maar net weer effens bedroog teruggaan in ons eie lewens. Maar net weer aangaan asof niks gebeur het nie. En ons wil vandag dit erken en ons wil vir u vra om vir ons te help om vir ons hierdie blydskap te kan gee sodat ons hierdie met hierdie hoop in die wêreld kan ingaan, dat ons dit kan leef, dat ons dit kan afbid, dat ons dit kan uitdeel aan mense wat nie hierdie boodskap ken nie. Help ons hiermee in hierdie laaste paar dae van die ou jaar waar ons die nuwe jaar instap. Help ons om hierdie dinge saam met ons te vat. Wat ons weet dat dit ons blye verwagting is. Ons weet dat dit 'n vervulling is van 'n belofte wat U gemaak het en dat U beloftes vas staan. Baie dankie dat U saam met ons hierdie pad stap en dat U by ons tent opslaan in hierdie moeilike tye. In Jesus se naam. Amen.
Ek wil julle groet met 'n ou Ierse seën. May the road rise to meet you. May the wind be always at your back. May the sun shine warm upon your face. May the rain fall soft upon your fields. And until we meet again, may God hold you in the palm of his hand. Amen.